Jou luiaard, hoor jy dan niks nie? Dis beter, ja. Probeer om vir Heidi wakker te maak. As Heidi wakker? Waar is sy? Wat jong, sy slaap nog. Nou, Josef kon haar ook nie wakker kry nie. Laat sy haar maar uitslaap vandag. En ek het so gou gemaak omdat sy saam met my wil veld toe gaan. En 'n mens kan tot in die vallei sien. Ek wag maar van anders as hy kwaad. Sy het gister gesê sy wil saamgaan. Dan kan sy maar môre saamgaan. Sy het haar slaap. Baie moeg van. Ek is weer by die huis en nie in Frankfurt nie. En ek het gedink dis al die tyd net 'n droom. Môre oupa, môre. Wag Pieter, roer dan tog jou lit Heidi. Wil jy nog hê ek moet saamgaan? Ja! Ja! Goeiemôre. Het jy nou eintlik uitgeslaap? Jy's 'n mooi een. Jy jag die bokke aan en jy wag nie eers vir my nie en jy weet tog dat ek wil saamgaan. As jy my skot nie op pad gesteek moet jy laat slaap. Het jy regtig so gesê? Ek gaan net my kos haal. Asseblief oupa, kan ons gou my kos maak? Dis lankal klaar. Jy moet alles opeet, gehoor? Dankie oupa. Peter, kyk mooi na haar. Goed, ek sal sommer na myself kyk. Josef, kom hier, waarheen gaan jy? Bly hier, kom Josef. Kom. Hierdie hond is onmoontlik. Kyk net al die mooi blomme. Sulke mooi blomme kry mens nêrens anders nie. Peter, knyp so 'n bietjie aan my arm toe. Vir wat? Ek is bang ek word skielik wakker en dan was alles sommer maar net 'n droom. Lyk dit vir jou wakker? Natuurlik. Ek's moeg. As die blomme vir jou hier so mooi is, dan kan ons seker maar so 'n bietjie hier bly en 'n bietjie uitrus op die gras. O ja, dit sal lekker wees. Oral net blomme en bokke. Dan loop so waar van hulle in die lug ook.
Wat se nou? Jy snaaks, kom hier aan my wolke. Wolkewagter. Jy moet hulle toe vlieg. Ai, die pas op af voor jong. En nou, waar is Peter? Peter! Dit reën blomme. Veel geluk met jou verjaardag. Maar is nie vandag my verjaarsdag nie? Hoera, juffrou, hoera. Ek is eerste hier. Ek het gewen. Ek is weer terug. Alles is nog net soos dit was. Niks het verander nie. Ek's weer terug. Echo. Die kos ergens neersit. Wanneer gaan ons dit eet? Peter, ek weet jy het al lankal vergeet hoe mooi die berge is. Ek weet nie, waar kom jy daaraan? Ag, vergeet dit, Peter. Huh? Dis al wat ek nie van jou kan verstaan nie, Heidi. Jy word dan nooit honger nie. Ek het jou net nou gevra wanneer gaan ons eet? Wat maak jy? Jy gaan lê sommer net. Ag, ons kan altyd nog weer eet, maar wie sê vir jou die son gaan later nog so mooi skyn soos nou, hè? Dis so lank laas dat ek in so 'n mooi veld kon lê en die son het ek maar baie min gesien. Dit moes seker baie snaaks gewees het. Ja, dit was nogal, hoor. Dink net 'n bietjie. Nie 'n berg nie, nie 'n boom vir die huis nie en selfs nie eens 'n bok nie. En wie jy wat, dit maak vir die stadsmense glad dik saak nie. Dit kan tog nie wees nie. Wie jy, hulle bly in groot kamers. Hulle is nie soos voëls in 'n hok en al die vensters is altyd toe. Hulle 2 bedienis en 'n huishoudster en almal bekommer hulle altyd oor Clara. Clara is my beste vriendin. Maar ek het dan gedink ek is. Ag, luister tog Pieter, ek het gesê beste vriendin. Jy's my beste vriend. Clara is sommer baie gaaf. Net juffrou Rottenmeier is glad nie gaaf nie. Adelheid, jy mag nie dit nie en jy mag nie dat nie. En jy moenie dit nie en jy moenie dat nie. Van die môre tot die aand het sy met my geraas. So aan mekaar is dat dan so baie wat 'n mens nie mag doen nie. Ek weet eintlik nie. Sy het altyd aan iets gedink. Nou ja, dis nou alles verby. Rottenmeier. Klink vir my maar snaaks. Sy het 'n vreeslike skerp neus. As haar verdiende loon. As alles waar is, dan was sy dan regtig gemeen. Rottenmeier. Daar is jy weer, Arend. Jy sweef so mooi hoog daarbo. Pieter, kyk.
kom saam met jou. Clara, ek het vir jou kom kuier. Die berge is nog mooier as wat jy my vertel het, Heidi. Ek moes al lank gekom het. Wat is dit nou? Ek dink so nou net wat Juffrou Rottenmeier sou sê as jy jou nou moet sien eet, jong. Wat? Stuart, het jy vergeet wat ek jou geleer het? My liewe Pieter, jy eet dis 'n oetjie. Hou toe op! Bedoel jy dit? Maar weet jy wat? Ek gee glad nie om nie, Pieter. Rarig. Plaat jou nie. Hoekom sal dit my nou pla? Nou dat jy so lank in die stad was, as ek mos kon nie meer goed genoeg nie. Haai, Pieter. Weet jy wat ek altyd daar gedroom het dat jy 135 broodjies geëet het? 135. As ek daaraan dink, dan voel ek sommer sleg. Ag, miskien sal ek ook nie so sleg gevoel het nie. Ek het gedink jy sal dit kan doen. Ja. Ek dink ek kan sommer 350 eet. In Frankfurt koop hulle melk in winkels. Snoekie se ou lammetjie is daarom net so skatlik soos sy, toe sy nog klein was, né? Clara het dit alles nog net in prenteboeke gesien, as sy dit net self kon sien. Ek het altyd vir haar vertel hoe 'n klein bokkie Snoekie is, want dis mos hoe ek haar onthou het. Clara sal dink ek het vir haar gejok as sy sien hoe groot Snoekie nou is. Haar sien? Ja, is reg as Clara haar sien. Hoe sal sy dit terugkry? Daar's 'n verkyker wat van Frankfurt tot hier kan sien nie. Snoekie, kom! Sy kom so daar. O, jy's dierbaar. Weet jy wat, ek gaan jou ook Snoekie noem. Is dit reg so, Snoekie 1? En jy ook Snoekie 2? Nee. En nou af noem ek hulle albei Snoekie. Kan jy niks anders dink nie? Nee. Ag, nou ja, kom saam, ek wil jou iets gaan wys. 'n Verrassing. As jy waarvan jy sal hou. Wys my dan. Goed, kom saam. Saggies. Kyk. Daar oorkant. Waar? Daar agter. Voelnesie. Miskien is dit Piepsin. Hulle is mooierig, né? Pragtig. Hulle is seker Piepsin. Daar sien mamma. So groot wurm, hy sal ek mos nooit insluk nie. Hy het presies nes vroeër met Piep. Liewe klein Piep. Ons moet nou weer teruggaan. Nou al. Die boeke is al te lank alleen. Kom nou, Heidi. As jy wil, kan ons môre weer kom. Totsiens, klein voeltjies. Dankie, Pieter.
Ek het gedink jy sal nogal daarvan hou. En weet jy wat, jou dom vriendin Clara sal dit tog nooit vir jou kon wys nie. Dis die lekkerste. Pieter! Ja. Jy's gemeen. Ai, jammer dat jy seer gekry. Uitgevang. Jippie. Jou hoed. Kom kyk gou hier. Is die steenbokke nie pragtig nie? Kyk hoe mooi is die bontetjie. Maar daar is die bonte. Wat? Tog is een van ons sinne. Sin. Wat doen ons nou? Maar hoe het dit nou gebeur? Pieter gaan help haar. Sê my hoe? Kom terug, hier is ons. Hiernatoe. Pas op. Ek is bang. Nee. Sy gaan val, ek moet haar gaan keer. Pieter, wat soek sy by die steenbokke? Hoe moet ek weet, sy wil maar net wegloop. Die bonte doen dit altyd, maar ek gaan haar keer. Bonte! Raai 'n bietjie, ek hoor arm U het vir die kind 'n nuwe rok gekoop daar onder by die winkel. Ek verstaan dit nie. Sy het tog 'n hele tas vol saamgebring. Ja, ek het gedink hy sal nooit weer sy voete hier by ons sit nie. Goeiedag. Lank nie gesien nie, Ami. Die kind sê jy het 'n koffer vra gebeer. Ja, en is dit nie 'n mooie nie, van leer gemaak. Loop haal dit gou, vrou. Kan ek hiervoor brood kry? Ja, ek sal nie sommer van so 'n goeie inkomste afsien. Jy's reg, ja. So, hier is die tas. Ja, ons het mekaar lanklaas gesien. Kom tog maar weer as jy brood by ons wil hê, Ami. Jou kas is altyd welkom. Dis nog 'n oulike dogtertjie wat daar by jou bly. Ek ken haar aan. Ek het nou die dag vir haar laat saamry op my wa. Sy was pragtig aangetrek en sy het net soos 'n dame uit die stad gelyk. Dame uit die stad. Waarvan praat jy nou? Dankie dat jy die koffer daarmee gehou het. Plesier, nie te danke nie. Dame uit die stad. Ek het hom vandag vir die heel eerste keer hoor lag. En ons ken hom al so lank al. Ek dink nie ons sal haar nog kan vang nie. Ek gaan niks anders doen nie. Moenie spring nie. Staan stil. Moenie spring nie. Jy gaan in die water val. Wag, ek kom jou help. Maak toe gou, sy lyk so bang daar. Dankie tog, ek is bo. Bergmeet. Daar sy. Ja, Stuiter, jy het ons laat skrik, jong. So 'n haas sou ons nie meer gekry het nie. As jy maar reg. Ek het nooit geweet jy so 'n pragtige meer hierbo nie. Ja, en alles op my eerste dag. Dis koud. Nog kouer as ons fonteinwater. Dit geloof nie, maar kom ons moet nou loop. Nou al. Ja, ek is ook jammer. Maar ons kan nie die ander bokke so lank alleen los nie. Hoekom? Hulle sou ons nie wegloop nie. Heidi. Kyk liewer agter jou.
Alles brand. Die mooiste sonsondergang in die wêreld. Daar's meer. Wil jy vir my sê julle was so hoog geweest? Ja, en toe die son ondergaan het al die berge gebrand. Ja, mooi. Maar raai bietjie wat dit ek. Wat's dit? My koffer. 'n nuwe rok. Ja, net soos die ou een. Dankie, oupa. Dis wat ek graag wou hê. Hy is baie mooier as die ander een. In Frankfurt mag ek hom nooit gedra het nie. Maak julle oë toe. Waarvoor nou? Is hulle toe? Julle kan nou maar kyk. Nou ja? Ja, so is dit reg net vroeër. Oei. Dis mos hoe ek jou onthou. Ja, hoera! My liefste rok, my ou rok. La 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 la, my ou rok, my lieflingsrok. Heidi het saam met Pieter en die bokke al in die rondte gedans en gesing van vreugde. Aan Frankfurt het sy nie meer gedink nie. Die ou lewe wat sy so lief gehad het, het weer begin. Heidi het elke dag saam met Pieter in die bokkeveld toe gegaan en selfs van Clara vergeet. Maar op 'n dag kom daar toe 'n brief uit Frankfurt aan. Clara het vir haar geskryf in haar netjiese regop handskrif en haar vertel van mevrou Rottenmeier, meneer Zesseman en van Hansie, die kanarie. Die brief het vir Heidi aan dinge herinner waaraan sy nie graag wou dink nie. 'n Rukkie lank was sy baie hartseer, maar toe gebeur daar iets wat dadelik haar aandag afgetrek het. Maar daarvan vertel ons julle volgende keer.